enige gebedsversoeke? Hein Jansen van Vieren. Skus. Okay. Alright, ek gaan nou nie al die naampies kan onthou nie, maar God weet, hy het die versoeke gehoor, so kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat ons weer 'n geleentheid het om hier in die huis by mekaar te kom. U naam is heilig. En Here, dankie dat ons in gebed kan kom. En vir al hierdie versoekies wat gevra is, Here, vir die siekes en die wat in nood is, Here, wat U so nodig het, daar's so baie. Daar's party wat nie genoem is nie, Here, wat ook aan gedink moet word. So Here, ons vra asseblief, vou hulle toe met U liefde. Hou hulle styf vas, Here. Ons vra ook, Here, dat U vir al hierdie mense sal nader trek na U toe. Baie dankie, Here, dat ons weer eens op ons knieë kan gaan in gebed en al hierdie dinge vra vir U. Here, dan wil ek ook net vra, wees saam met my ook deur hierdie onderwerp waaroor ons gaan praat, Here. Dis nie altyd 'n maklike enetjie nie, maar ons vra dat U ons sal lei en die ore sal oopmaak vir wat die woord vir ons sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Soos ek gesê het, ek sal enetjie teruggaan. Ek het nou nie vir hierdie een voor by my is gelukkig op die skermpie. So, die knoppie. O, ekskuus, ja, kom ons neem gou die kollekte op. Sorry, Marianne. Hierso, vat sommer my nou. Dankie hoor. Ek sluit net gou weer die oë. Here, baie dankie vir die geldjies wat ingesamel is, Here. Help ons om dit te gebruik vir die verkondiging van die woord, die uitbreiding van die woord ook, Here. Sien die hande wat dit voorsien het, Here, en dankie dat U dit vir ons voorsien, dat ons dit vir U kan teruggee. Dankie, Jesus. Amen. Okay, hierdie enetjie is van The Sin of Licentiousness, Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce. Many who profess to be ministers of Christ are like the son of Eli, who ministered in the sacred office and took advantage of their office to engage in crime and commit adultery, causing the people to transgress the law of God. A fearful account will such have to render when the cases of all shall pass in review before God, and they be judged according to the deeds done in the body. Adultery is one of the terrible sins of this age. This sin exists among professed Christians of every class. If a minister of the gospel does not control his baser passions, if he fails to follow the example of the apostle and so dishonors his profession and faith as to even name the indulgence of sin, our sisters who profess godliness should not for an instant flatter themselves that sin or crime loses its sinfulness in the least because their minister dares to engage in it. Okay. The fact that men who are in responsible places show themselves to be familiar with the sin should not lessen the guilt and enormity of the sin in the minds of any. Sin should appear just as sinful, just as abhorrent as it had been heretofore regarded, and the minds of the pure, the elevated, should be abhor
and shun the one who indulges in sin, as they would flee from the serpent whose sting was deadly. So eintlik wat sy daar sê, dit is dat ons moet wegbeweeg van hierdie dinge af. En nie eers met hierdie tipe mense meng nie. Okay. When a man professing, hierdie is in Testimonies for the Church volume 2, sê Ellen G. White, when a man professing to keep God's holy law and ministering in sacred things takes advantage of the confidence his position gives him and seeks to indulge in his base passions. Dit is ook maar liggaamlike begeertes. This fact should of itself be sufficient to enable a woman professing godliness to see that, although his profession is as exalted as the heavens, an impure proposal coming from him is from Satan disguised as an angel of light. I cannot believe that the word of God is abiding in the hearts of those who readily yield up the innocency and virtue upon the altar of lustful passions. Nou wat ek hier gesit is, wat sy wel sê is, ons as vroumense, wat kan sê, ons is godsheilig, of godsalig. Wanneer sulke mense met sulke voorstelle na ons toe kom, ons sal weet, dat dit nie van God is nie, en dat dit 'n persoon is, soos hy hier sê, wat van Satan af is, wat hom voorkom as 'n vermom, as 'n engel van God. Okay, of 'n engel van lig, soos hy sê. En dan sê sy ook verder, dat sy nie kan glo dat die woord van God in die harte van diegene, wat so maklik hul onskuld en eer op die altaar van wellustige hartstogtes kan opgee nie. Ek het nou die versies wat ek vir julle in Afrikaans, maar julle kan daar volg as julle wil, maar ek gaan hulle in Afrikaans vir julle lees. In 1 Samuel 2 vers 3, die Here is 'n God wat weet van al jou dade. Hy sal jou oordeel volgens wat jy gedoen het. En dit stel die stadium vir die waarskuwings wat verkry moet word uit wat volg. 9 en 10 sê, dis nie deur eie krag dat 'n mens oorwin nie. Hulle wat die Here weerstaan, sal vernietig word. Weereens, dis 'n waarskuwing en 'n inleiding tot wat gedeel sal word. 12 sê, die seuns van Eli was egter slegte mense sonder enige respek vir die Here. Met ander woorde, hulle was nie werklik nie, hulle was valses wat voorgegee het om godsdienstige leiers te wees. Dis godsdienstige mishandeling. Okay, volgende skyfie. 12 vers 16 sê, hulle het die mense geïntimideer en hulle in wese beroof. Hulle het geen agting vir die mense gehad nie. Dis posisionele en godsdienstige mishandeling. 17 sê, die beledigende gedrag word as sonde bestempel. 22 tot 25 sê, hulle het geen agting gehad vir die vroue wat by die tempel gedien het nie. Hulle het hul posisie gebruik om seksueel en godsdienstig beledigend te wees. Dis posisionele, seksuele en godsdienstige mishandeling. Volgende skyf. 1 Samuel 3 vers 1. Die beledigende atmosfeer en aktiwiteit het direk verband gehou met 'n geestelike agteruitgang en gebrek aan verband met God. In daardie dae was die woord van die Here skaars. Daar was nie baie visioene nie. Dit is die gevolg van mishandeling op die hele gemeenskap, nie net op diegene wat direk betrokke was nie. 1 Samuel 4 vers 10. Die verliese wat die gemeenskap gelei het, was groot. 30.000 het in die geveg geval. Die ark van God is gevange geneem. Eli se 2 seuns en leiers het gesterf. En 18 sê Eli sterf wanneer hy die negatiewe nuus hoor. 21 en 22 sê, die heerlikheid het van die volk en nasie afgewyk as gevolg van die veelvuldige magsmisbruike wat in hierdie hoofstukke gekroniseer is. En hierso sê Jeremia in 7 vers 1 tot 7, en hy herinner ons moet ons weer hervorm en verander. So ons verander ons optrede, ons handel regverdig, ons onderdruk nie die magteloses nie, ons vergiet nie onskuldige bloed nie, die uiteindelike mishandeling, volg nie ander gode nie, insluitend die dronkgod van mag en mishandeling. Dan sal wonderlike dinge gebeur vir die volk van God. When power is abused. Okay. God is dishonored, the sin is rampant, and the results can be devastating for the entire community, not just on the abused and the abuser.
The Lord is a God who knows, and by him deeds are weighed. When we violate the boundaries of others, we violate them as well as their boundaries. So wanneer ons die grense van ander oortree, skend ons hulle sowel as hulle grense. Ek dink ons nog 'n skyfie. I'll say, a new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Ons weet ook dat vir ons gemeente is dit baie belangrik, dat ons weet met wie ons in kontak kan kom, sou ons ooit ons in so 'n posisie bevind. So die dames kan vir Marianne kontak, en die mans kan vir Bram of vir Jasper kontak. Baie dankie. Gebed. Okay, kan ons sing 271? Kom ons sluit net die oë. Here, baie dankie vir hierdie belangrike onderwerp waaroor ons gepraat het, Here, dat dit ons net kan bewus maak van die dinge wat daar buite aangaan, en partykeer selfs hier in ons bediening. Here, wees saam met almal wat nie hier is nie, en die wat veral hier is, Here. Baie dankie dat hulle kon kom, Here, met al die geleenthede wat ons het om U te dien. Ons vra dat U saam met ons sal gaan vir die week wat voorlê, en ook met die woord wat nou gedeel gaan word, Here. Help ons om ons ore oop te hou vir dit. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.